Amen. Die thema wat die Heer my gee, val of le. Ek het nie eers het besef, die laaste liedjie het het so mooi in nie. He took the fall and thought of me above all. En dis die verskil, prys sy soete naam. Nou ek wil graag vir u twee gedeeltes lees, die woord van die Here. En ek sê vanmôre vir my vrou, ek dink ek sê min ouens wat uit hierdie boek al 'n vers uitgehaal het, maar dis 'n boek wat ons dalk net nie so baie gebruik nie, is die tweede gedeelte, Micha 7 vers 8. Maar kom ek lees eers Spreuke 24:16. Spreuke 24:16 sê, want 7 maal val die regverdige, en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. Sê gou saam met my, 7 maal val die regverdige, en staan weer op. Kyk gou vir een langs jou, staan weer op. Ok, Micha 7 vers 8. Iets sê die boek van Micha. Wees nie bly oor my nie, o my vyandin. Al het ek geval, ek staan weer op. Ek, al sit ek in die duisternis, die Here is 'n lig vir my. Sê vir die, nie vir een langs jy, maak 'n verklaring vir jou vyandin. Sê, al het ek geval, ek staan weer op. Al het ek geval, ek staan weer op. Al het ek geval, ek staan weer op. Amen, gloei dit, kom ons gee die Here eer. Amen, prys sy naam. Wie kan vanmôre vir my wys? Nou nie lieg nie, nê? Dis woord en waarheid. Wie kan vir my eerlik jou hand opsteek sê jy het nog nooit geval nie? Geensins nie. Weet kyk of ek engele onder ons het. Maar selfs hulle val. Niemand nie. Ek praat met regte gehoor. Ek het opgedaag vir die regte plek. Amen. Nou ek wil met u praat oor die twee scenario's in die lewe en die een is om te val en te bly lê. En die ander een is om te val en weer op te staan. Enige iemand soos ons gesien het en almal van ons het al geval in ons lewe. Dit is nie 'n skande om te val nie. Dis meer 'n skande om te bly lê. Ek het 'n sê ding al baie lank op 'n stadium sê my vrou vir my dat ja, ek moet sê ek moet dalk aanhaal wie se quote dit is. Ek sê dis niemand se quote nie, dis my quote. Ek het eerste gesê, ek sien later uit van die ander en sê dit ook. Maar ek het altyd sê ek nog deur baie jare dat sukses is om eenmal meer op te staan as wat jy geval het, ongeag hoeveel mal jy val. Ek het vir jou verduidelik en kom ek sê gou weer vir jou by geleentheid hardloop ons toe die kinders nog jonk was, dank die Here hulle is nou die skool uit. Toe hulle kleiner was en hulle is in die skool, dan het hulle so atletiekdag en daarna kry hulle die pappies om al te mekaar te hardloop. Nou, die probleem is, ek sal nou nog steeds gaan wegtrek, maar ek sukkel met die stop. Maar in elk geval, by die geleentheid, toe staan ek ook nou, maar daar tussen die paas, ek moet my kind trots maak. En ons staan daar by die lijn, dankie toch, hulle is genadig, so ons het nou nie gaan platsak op ons hirke nie, want anders kom ons hier op. Nou staan ons daar en hulle sê 1, 2, 3 en hulle klap die skoot en ons trek weg en ons hardloop. Daar so maar man, hy lyk soos 'n windhond. Hy hardloop soos 'n windhond. Hy trek weg, maar sy pull away is so vinnig, hy slat neer. Nou ongelukkig het ek 'n swakheid in my. Wanneer ek iets komies sien, dan gee ek uiting daartoe. En ek breek myself vir die situasie, want die man rol, so vinnig het hy weggetrek. Is nie soos ek wat val en het nog tyd op te staan. Hy rol sommer so met momentum. En in die proses staan hy weer op en hardloop verder. Hy haal ons in en hy is weer verby ons. En voor ons val hy wraggies weer. Dit was vir my genoeg geweest. Ek moes afstap. Ek kon nie anders, ek het my geskeer daarvoor, dit was baie snaaks. En hy staan weer op. En hy hardloop en hy eindig tweede van al die paas wat daar was. Nou ek wil vir jou sê, daai storie sal ek vir ewig onthou van die man wat 2 maal grond gekoop het en hy het steeds tweede gekom, eintlik in my oë gewen. Ek meen, dis nie 'n probleem om te val nie, is 'n probleem as jy val, as jy bly lê, want ek is die tipe ou, as ek geval het, het ek daar gelê en gehoop iemand moois kom nes my. Ag, paas, moenie lieg nie, julle almal sou so gemaak het.
Nee, terg, my vrou sou my kom help het, en dis al wat vir my sou tel, nee liefie, dankie. Nou, ek wil gou vir julle sê vandag, dis nie een skande om te val in hierdie lewensreis wat ons hardloop nie. Dis nie een skande om jou werk te verloor nie. Dis nie een skande om een knak te kry in jou lewe as gevolg van gezondheid of iets wat met jou gebeur, emotioneel of in een huwelik, en te val nie. Dis nie een skande nie. Dit gebeur met ons allemaal. As jy nie weet wat het is om te val nie, sal jy nooit die waarde hê van dit wanneer jy opstaan nie. As jy nie weet hoe dit voel om te val nie, gaan jy het nie waardeer wanneer jy staande is nie. Hoor vandag wat ek vir jy sê. Jy moet val om te verstaan waardeer jy kom, om te waardeer dat jy nog staande bly. Almal van ons kry ergens seer, terwyl ons dalk geval het, wat jy besering opgedoen het. Meeste van ons het ook geval as gevolg van mense. Mense het een val vir ons bewerkstellig. Is dit so? Baie van ons, en ek denk dis die grootste meerderheid, het geval as gevolg van ons eie dom besluite. Eina, wie kan vanmorgen herken? Wie kan vanmorgen herken, jou val was jou eie keuses, wat jy per ongeluk verkeerd gemaakt het? Nou ek wil vandag vir jy sê, dit gebeur dat ons val. Maar vanmorgen wil ek met jy praat, om nie te bly lê wanneer jy val nie. Om weer op te staan en die oorwinning te vat in Jesus naam. Die moeilikheid is, val is nie altyd jou keuse nie. Om te bly lê is jou keuse. Gaan het weer sê. Om te val is nie altyd jou keuse dat jy moes val nie, want wie wil as prins val? En sê jy nog nie hard geval het nie. Val is nie 'n keuse nie, dit gebeur. Keuses wat ons vroeër gemaak het, maar die oomblik dat jy val, is dit nie uit 'n keuse nie. Maar om te bly lê is 'n keuse dat ek gee op. Ek gaan nou maar lê, dis verby. Jy het 'n keuse om op te staan wanneer jy geval het. Of jy kan net bly lê, want die bejammering is soveel lekkerder daaronder. En wanneer jy daar lê en jy bejammer jouself en jy verwy die wêreld om jou, dis die kerk en dis die familie en dis die werk en dis my vrou en dis my man, dis my kinders, dis almal se skuld dat ek val. Dan voel ek vir 'n oomblik beter, maar die realiteit is jy bly op die grond. Amen. Jy bly op die grond, solank as wat jy iemand anders die skuld gee vir jou val. Jy bly op die grond, maar as jy opstaan, daar uit jou aan nou altyd voortgaan. Jylle ken hom. Ek wil vir jou sê, wanneer jy opstaan, dan gebruik jy daar die val vir 'n toerusting in jou boks vorentoe. Wanneer jy val en jy staan weer op, dan is dit 'n getuienis vir wat voor lê. En jy gebruik dit om sterker te staan. Jy leer daar die tegniek aan om sterker te staan. Amen. Nou ek wil vandag vir jy sê, party mense kry so seer in hulle val, en hulle koester so verbittering, dat daar net geen manier is, dat hulle wil opstaan nie. Hy is geestelik, is hy geknak. Nou wanneer jy verbittering teen jou, ek het dit al vir jy verduidelik en ek wil graag weer sê, wanneer jy verbittering koester in jou teenoor iemand en onvergewensgesindheid, dan is dit dieselfde of jy 'n botteltjie gif drink en hoop hy kom iets oor. Wanneer jy iemand nie vergewe nie en jy hou dit in verbittering, het sit mos hier in die maag in die oggend, voel jy hom? Dan is dit dieselfde asof jy 'n bottel gif drink en dink hy gaan iets oorkom. Want jy benadeel jouself, jy voel jouself, hy gaan lankal aan, hy het al vergeet van jou. Amen, Eina. Nou wil ek gou vir jy vanmôre sê, die Here het vir my opdrag gegee en gesê, hy is hier om sy hand uit te steek, om u weer op te tel. Jesus het geval,
aan die kruis, maar hy het nie gebly lê nie. Hy het homself gegee sodat ons wat onder is, laat hy by ons kon uitkom om ons saam om op te tel. Jesus het met die kruis en die duivel gedink, hy gee hom 'n uitklop hou, maar dit was 'n tydelike situasie wat gelei het na oorwinning en ek sê vandag vir die volk van die Here, hierdie val van jou is 'n tydelike status, is 'n tydelike stadium wat oorgaan na oorwinning toe. Jy het 'n keuse of jy dit wil hê of nie. Niemand gaan dit vir jou doen nie, hoor. Skies, in die tyd waarin ons lewe, mense gaan jou nie optel nie, jy moet self opstaan. Eina, die wat wil hy allemaal moet als vir hulle doen, eina, pity party gaan hy help nie, kry William by die dokter, kom daar oor, staan op in Jesus naam, want die Here gaan jou ophelp, een mens wat jou optel, gaan jou weer laat val voor en toe, eina, Sena, waar is my Sien, kom gauw vandag hier so, gaan gauw demonstrasie vir jy doen, ek wil vir jy sê een ding vandag, jy moet op 'n plek kom in jou lewe, wat jy besluit, jou saak is met God aan en nie met die mens nie. Amen. Bring vir ons daar so. Jy moet op 'n plek kom wat jy die Here vertrou, vir jou krag om staande te bly en nie vir mens nie. Amen. Ek het al die demonstrasie gedoen, ek gaan dit weer doen. Ek wil vra, hy moet nou hierdie, yes, dis ook die eerste keer wat jy aan skoonmaakapparaat vat. Ek terf nie regtig nie. Nou kry jy skam. Nee, hy doen dit baie, hy ken hierdie ding baie goed. Is 'n mop, nee. So, ek derg om bietjie. Jy moet nou hierdie ding vir pa balanseer. Maar kyk net op jou hand. Kyk net hier waar mense is. Hier waar die mense hand. Sien julle is 'n menslike hand hierdie. Kyk, is so mooi soos sy pa sin, maar is 'n menslike hand. Jy mag net daar kyk, dan balanseer jy hom. Kyk, ek hou hom reg op. En dan probeer jy hom balanseer. Balanseer hom vir ons. Nog een keer, draai weer, op jou eie krag, vat jou eie krag en doen dit, jy kan dit mos doen, jou eie krag, hoe kan hy dit nie doen nie? He? Omdat hy uit oefening uit is met die, hou gou jou oë op, vergeet van wat die aangaan met jou menselike krag, hou jou oë op, vertrou die Here, kom ons kyk vanmôre, wanneer ons God vertrou, en ons oë ophou, dan kan ons hom balanseer, maar solank as wat jy oë op jouself hou, werk het nie, baie dankie seun, waardeer, jy hoef nie nou iets te doen, jy kan maar achter toe gaan, dank. Ek wil graag vir jy sê vandag, wanneer jy op jou eie krag staat maak, gaan jy 'n rukkie, 'n oomblikkie, gaan jy voel jy is in beheer, maar die val gaan groot wees, wanneer jy op mense hande staat maak, gaan het vir 'n rukkie goed gaan, maar jy val gaan groot wees, maar wanneer jy opkyk en sê, Heer, ek vertrou op u, ek gaan nie kyk waar die probleem my hand tref nie, ek gaan nie kyk na die situasie in my hand nie, ek gaan nie kyk na my situasie van wat ek kan doen, my geld, my geleerdheid, my wysheid nie, ek vertrou op u, dan staan het doodstil, en het sal nie val nie, want God sal jou lei, waar jy moet beweeg, het hy steeds een aandeel? Ja, as hy sy hand wegvat, dan val die ding. Maar hy hou sy oog op die Here en dit bepaal sy gang. En ek wil vandag vir jy sê, volk van die Here, wanneer jy jou oog op die Here hou, sal jy val, maar jy gaan nie bly lê nie. Jy sal weer opstaan, jy sal sterker staan en jou valle sal minder word. Amen. Wie kan saam met my getuig, jy het nie begin baie geval, maar het raak makkeliker en beter. Nie, jy val lekkerder nie, nee, dit raak beter. Ek en my vrou het 3 keer in ons leven, 3, 4 keer, alles verloor. Ek praat van alles verloor, ons het alles verloor. Ons het gegaan met groot opgewondenheid, ons gaan Amerika toe. Ons gaan in Amerika werk. Toe ons daar aankom, in New York, later in Atlanta, toe ons by Atlanta aankom, toe kom al niemand ons op die lughawe nie. Nog nooit ons kom al nie, tot vandag toe nie. Ek was maar 20 jaar oud, 6 maande getroud, ek sit in 'n ander land, en ek gebruik Engels net vir selfverdediging. Nou moet jy weet hoe swaar gaan het. Ek is 'n jong laaitie, ek ken niks anders nie. My hele maatjie is onder my uitgeruk. Jy wag,
En oggend raak middag. Middag raak laat middag. Laat middag raak aand en die maandag oppie. Een dag word twee dae. Die beloftes kom in, dit raak drie dae. 30 dae verder. Wat ons in hotelle gebleid en toe is al my geld op die stelling klaar en my maasin wat ons moes help op haar kredietkaarte om my leven te bly. 30 dae verder in die hotel, toe maak die Heer vir ons die deur oop. En die hotelbestuurder sê vir ons, trek in by my huis, ek sit met extra kamer, badkamer, beddegoed, extra kar, alles extra. Toeval. Toeval die licht van God op. En van daar af gaan ons, en ons het staande geblei daarna, ons gaan daar deur. Ons kom in Suid-Afrika en 6 maanden later. Want, net los om te sê, alle ons dokumente, alles was verkeerd, die ouwens het ons goed ingedoen nie so. So die ou wat ons gestuur het, sit toe in die tronk, maar ek sit in Amerika, maar oké. Okay. In elk geval, hier in Amerika is in die tronk. Maar, ons kom by die huis, ons kom in Suid-Afrika, ons het niks. Ons het elke in ons tas waarmee ons kon vlieg, en dis wat ons het. My ma het een van die ballingklaupoot stelle gehad, julle ken hom met die pofkussings. Die pofkussings was ons bed geweest vir 'n paar nachte, hy is nie so lekker soos hy lykie. Ons het daar geslaap, ons het niks gehad nie. Ons het nie 'n kar nie, ons het niks. Maar ek het 'n keuse gehad, ons gaan bly lê en pity party hou. Of ons gaan opstaan in die naam van die Here. Ek en sy het begin, toe begin ek huise verkoop, van alle bedrywe wat daar is, begin ek huise verkoop. Met 'n Ford Sapphire, die 4 liter outomaties, hy gee my net 4 kilo's op 'n liter. Hy is so swaar, ek gooi elke pomp, gooi ek petrol en olie. Ek kan huil, want kyk hoe gaan dit met my, Here, waar is u? Here, hoekom doen u dit? Die Here het nie gesê, ek moet Amerika toe gaan nie. Ons wou Amerika toe gaan. Die Here het nie gesê, die ou moet my kom haal nie. Hy het nie die duivel geluister en my nie kom haal nie. Nou sit ons, en ons begin huise verkoop, en Here tel my op. In 'n kort tyd tel die Here ons op, laat het goed gaan, ons koop 'n kar, ons koop 'n huis, en het begin met ons goed gaan. Ons staan op, en het begin goed gaan, daarom gaan het so goed, dat ek 'n groot aan huis koop, wat ek 'n eiendomsagentskap maak, klomp agente, ek het kantore, ek het alles, noem het man, ek het 'n fancy plek gehad. 2-3 karre gery, op 'n stadium het ek 4-5 huise gehad. En ek word gebei deur honde. 5 honde tackle my in 1 iemand se erf. Ja, al die brawe ouens, gaan eers in die erf in voordat jy vir my raad gee. 2 boerboele, 2 foksies en so windhond pointer tipe ding byt my. Hulle byt my so erg, ek is hospitaal toe en het maak so skok op my dat ek nie kon aangaan met my werk nie, ek verloor weer alles. Verloor alles, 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 dat ons met niks sit nie. Kon nie my huise betaal nie, bank sê nie, hoorie, Thomas, is toch, ons verstaan dit nie. Verloor alles. Ek het nie gevra daarvoor nie. Nie geweer die honde gaan my byt nie, en teen het hy gesê, hulle gaan my nie byt nie. Moet nie honde vertrou nie, hoor. Ook nie al die eienaars nie. Ja, amen. Maar in elk geval, ja, gaan nie dit nou by sê. Nou, wat ek, in ons val weer, en ek het weer keuse, ek het nou rede, kyk hoe stikken is ek, ek het merke, en ek kan nou gaan lê en ek kan bly lê. Genoeg tyd vir pity party, as 'n paar ons wat 'n koekie stuur hier en daar, so ons kan op koek lewe, of ons gaan, wat gaan ons maak? Ek sê, Here, asseblief, het my nie geroep om onder te lê nie, het my geroep om op te staan. Ek het weer geval, maar ek wil nie bly lê nie. En ons staan weer op. Gebeur later ons lewe, ons gaan weer aan, begin toe karre verkoop, doen goed, en ons kom en ons begin oor hier in Hartenbos. Ons ry hier naartoe, ek en my vrou en ons 2 kinders, met ons kar en 'n venter trailer met 'n deksel. So is nie 'n trailer wat jy kan hoogstapel nie, dis al wat ons het, ons ry hier naartoe. Toe ons by die rus kom, toe reel ons ons blyplek eers. Ons bly saam ander mense in huis, saam. Net om weer op te staan. Want ek het 'n keuse, ek gaan nie bly lê nie. Want God het my 'n wil gegee, ek is 'n koningsseun, ek is nie 'n slaaf wat gaan bly lê nie. Jy het 'n keuse, jy moet die keuse uitoefen. Hoor vandag wat ek jou sê, ek vertel jy nie, hoor jy staan sterk, want dit gaan goed met my nie, ek weet wat het is om niks te nie, ek weet wat het is om nie geld te nie, ek weet wat het is dat my kinders vir my kyk, en hou kleertjies lyk so verrimpeld.
Jy sê maar elke keer vir die mense, hulle het nou net op die strand gespeel, dat hulle nou maar dink, dis die rede hoekom het so lyk. Ek terg, my kinders het hom altyd mooi gelyk. Daar was 'n ouma wat ook bietjie kon kyk, en my vrou het baie mooi gekyk. Maar my kinders het groter klere gekort, beter klere, ek kon nie vir hulle koop nie. Jy dink jou kind ly, kom ek sê vir jou kind kom makliker daar oor, as jy wat nie daar oor kom nie. Eina, sê waarheid, 'n kind recover net so, groot mens recover nie. En ons begin weer onder, ek sê Here al weer onder, en ons staan weer op, en die Here help ons, ons begin met die bediening. Ons gaan toe word weggestuur, na ek wat ons hier was, 5 jaar vir Here gewerk, Palaborwa toe, kom weer terug, daar so het swaar gegaan, maar lekker tyd in die Here. Ons kom terug hier, ons het niks, ons hier gemeubileerd. Die meubeltjies wat ek het verkoop, ek so dat ek 'n klanksisteempie kan koop, 'n stelletjie dromme, en so aan dat ons kan kerk hou. Want ons gaan die Here eer, al gaan het swaar. En ons begin kerk hou, kyk waar sit ons vandag. Is daar iemand wat die Here wil eer daaroor? Amen. Kyk waar sit ons vandag, want daar was 'n besluit geneem dat ek het geval, maar ek sal nie bly lê nie. Jy het vandag 'n keuse, daar is vir jou geweldige sukses wat vir jou voorlê. Maar jy gaan nie daarby kom as jy bly lê nie. Ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie? Sê Here, ek is klaar gelê nie, ek wil opstaan. Ek het nou gelê en gehoop dinge gaan vir my gebeur, maar dit wil nie gebeur nie. Groot op ons gebou staan, God seën 'n poging, God seën nie niks nie. Ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie sê, Here, vandag staan ek op. Ek het nou baie lank het ek gelê en gesê, na 94 is die rede dat ek nie kan opkom nie. Skus, want dis 'n verskoning wat ons allemaal gebruik het. Kom ek sê vir jou, is jou eie keuse as jy weer opstaan, is jou eie keuse as jy bly pity party hou in die verlede. Jy moet 'n besluit maak. Dis nie maklik om op te staan nie. Dis nie maklik nie. As jy dink is makliker om gewig te verloor as om op te staan as jy geval het. Julle weet, dis hoekom ons almal so maar is. Nou ek wil vandag vir julle sê, jy het 'n keuse wat jy vandag moet maak en sê, Here, hier is ek, vat my hand. Petrus en Johannes kom daar, so pad bid hier toe. En die man staan en bedel daar by die deur. Hulle sê vir hom, goud en silwer het ons nie, maar wat ons het, gee ons vir jou. In die naam van Jesus Christus staan op. Hy het nie opgestaan nie. Hy steek sy hand uit. Hy vat hom en hy tel hom op. Toe daar hand van bo af afkom wat sy hand vat, toe sê die woord, toe rig hom op en sy enkels het sterk geword en hy het gestaan. Ek wil vanmôre vir jou sê, jou krag is nie in jou om op te staan nie. Die krag is in die hand wat vanmôre uitgesteek word om jou op te tel. Oeh, glory to God, ek weet nie van u nie, maar ek voel die Here is hier so. Jy wat vanmôre voel, my God, ek het hierdie hand nodig, steek hom net uit vir my. Ek wil vanmôre vir jou sê, God gebruik jou partykeer as daar die hand. Oh, to be his hand extended, reaching out to the oppressed. Maar vanmôre is die Here hier, deur sy gees, deur 'n woord wat ek van God af ontvang het, u wat hier is, dankie Here vir vol gemeente vanmôre, dankie Here vir almal wat live inskakel, almal wat op YouTube of Facebook of waar ook al kyk, ek wil vanmôre vir jou sê, God steek nou sy hand uit, deur 'n opdrag, deur sy diensknegt het hy my gestuur en sê, ek steek vanmôre my hand uit, dat hulle wat my hand wil vat, opstaan in my genade, ek wil vanmôre vir jou sê, as jy wil, kan jy vanmôre sy hand vat en sê, Here, ek staan op, doen 'n manifestasie en staan op jou voete. As jy nie wil nie, voel jy is nog nie reg nie, kan jy nog so 'n bietjie sit. Maar as jy vanmôre sê, my God, ek het klaar gelê, ek gaan nie meer langer lê nie, ek staan nou op in Jesus naam. Die val was seer, mense het jou seer gemaak, mense het jou teleergestel, maar ek sê vanmôre vir jou, God stel nie teleer nie, bly by hom, vertrou hom, gee oor aan hom, moenie wederstrewig raak nie. God lei jou nie in armoede in nie, dis nie God se wil nie. Ek gaan dit weer sê, want ek soek baie meer amens. God lei jou nie in armoede in nie, want dis nie God se wil nie. God wil nie hê jy moet swaar kry nie. Wie van julle wil hê jou kind moet swaar kry? Tensy jy 'n spiteful ding by jou het.
God wil hê dit moet goed gaan. God wil hê jy moet lag. God wil hê jy moet dans. God wil hê jy moet juig. God wil hê dit moet goed gaan. Hy steek sy hand uit na jy toe. Kom ons eer hom vanmôre. Kom ons aanbid hom. Ons vat die geleentheid in Jesus naam. Halleluja. La rabasitianda. Ons vat vanmôre hierdie geleentheid, Here. Ons steek vanmôre ons hand uit na jy toe en sê Here, hier is ons. Kom, vat ons swak hand in die sterke hand. Tel ons vanmôre uit hierdie modder sluik uit op, Here. In hierdie mismoedigheid uit. Hierdie hopelose toestand. Ons skud dit af vanmôre. Here, ek dink toe hulle daai man oprig. Toe het hy sy boude so afgeskud en sy bene van die stof gaan lê onder. En hy het dit afgeskud en hy het nooit weer daar gaan lê nie. Here, so bid ek vanmôre, gee vir ons die wysheid, die insig, die krag, die salwing, die autoriteit, sodat ons nie sal bly lê nie, maar laat ons sal staan in die naam, bo elke naam, dat ons sal gaan nie in ons krag nie, maar deur die krag van God in Christus Jesus, want julle is meer as oorwinnaars, deur Christus wat julle lief het, halleluja, oh, glory to God, my God ons aanbid U. Ons prys U. Eer die Here vanmôre. Kom ons loof hom. Kom ons aanbid hom. Kom ons prys hom. Weet jy wat is die mooiste? Jy kon het nie vanmôre verdien dat hy sy hand vir jou uitsteek nie. Is genade wat dit doen. Is liefde wat dit doen. Sy liefde red my toe alles wanhoopig was. En vanmôre wil ek vir jou sê, jy is so bekommerd vir wat voorlê. Hou op om jouself te kommer oor dit. God doen daai bekommer werk. Hou jy net vast. You don't need to understand. You just need to hold His hand. You don't even need to ask the reason why. God gaan vir jou deur oopmaak. Gloei dit vanmôre. Waai so bietjie as jy glo, God gaan vir jou 'n deur oopmaak. Eer hom net so bietjie en sê dankie Here. Raak opgewonde, want ons het rede om bly te wees. 'N oorwinnaar, sy arms is na bo, 'n oorwinnaar weer vorentoe. God gee die oorwinning in Jesus naam. Kom ons eer hom daarvoor. Halleluja. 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 Ons prys U. Nou gaan ek iets snaaks vra. Moet nie duivel vat nie. Dis nie vraag nie, ek gaan nou sê. Julle ken dit nou nie. Jy kom dalk hier te baie rustige kerk uit. Ek is ook rustig. Kom beleef my ander dag. Nee. Ek wil u vra. U wat wil, net u wat wil. Ek weet dit gaan nou weird wees, so groot gemeente en ons is nog live. Maar die live ouens, julle moet ook mooi luister. Ek gaan tot 3 tel. Dan die wat wil saam met my, kom ons skreeu oorwinning 3 keer uit vir die Here. Kom ons roep oorwinning uit in Jesus naam. Want ek wil vir jou sê, ek glo God gee oorwinning. En partykeer is 'n kruis geskreeu nodig. Partykeer is dit nodig, want jy maak die duiwel somme bewe. Ek wil vir jou sê, hy is nou so ver weg hierso. Hy is nie naby Mosselbaai te vinde nie. Want wanneer die kinders van die Here opstaan, when the saints begin to pray, the Lord shall have His way. Halleluja. En die duivel weet dit. Hy weet dit. Hy soos hierdie klein chihuahua hondjie wat vir jou wil blaf asof hy jou gaan opvreet. Hy wil blaf asof hy jou gaan opvreet. Maar as jy so maak, kan los hy net so nat streepie. Partykeer is dit tyd om vir die duivel terug te sê, dis nou genoeg in Jesus naam. Nie in jou krag nie, maar in die krag van hom, wat ons deur sy bloed gekoop het, wat sy liggaam ons gaan herdenk, hy wat die val gevat het, sodat ons kan opstaan in sy genade. Woe, glory to God, ek weet nie van u nie, maar ek is opgewonde. Halleluja! O, sabarondarabasitiandai! Ons gaan nou skreeu, praise the Lord. Ek wil so oomblikkie kans gee, waar is Wesley, ek sien hy het gehardloop, het hy sê, Ramshoring gaan haal. Jy kan daar staan en blaas jy hom vir ons terwijl ons het skreeu. Amen. Hy is lief vir sy ramshoring, so hy kan hom blaas terwijl ons 3 keer oorwinning skreeu in Jesus naam. Ek gaan tot 3 tel, 1, 2 en 3 dan, en dan begin ons 3 keer na mekaar skreeu ons oorwinning. 1, 2,
3. Oorwinning! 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 Amen! Kom ons gee die Here eer. Oh, prijs de Lord, prijs de Lord, prijs de Lord. Kom ons gee hom 'n bietjie meer eer. As jy weet wat wat voor jy lê, gaan jy hom meer eer. Amen. Loof die Here, loof hom. Prijs die Here, prijs hom. Hy is God, hy is koning, ons aanbid hy. Prijs sy soete naam. Halleluja, jy kan die sitplek neem. Woe! Ek weet nie hoe jy kan sit nie, so ek bless ek staan. Ek raak so opgewonde, want ek wil vir jy sê, 2022 is die jaar van die kinders van die Here. God het dit gesê en hy is bezig om het te doen, ek ervaar dit. Ek weet nie van jy, maar wie het vanmore ervaar, is iets anders in die plek. As jy dit nie ervaar nie, is dit vinnig tyd om by te kom. Want die Here gaan kom ontmoet met ons. Raak opgewonde, skep 'n verwagting, kry 'n verwagting en leef dit. In Jesus naam, mag die Here jy seën.